Welkom by Brainy Maths. In hierdie video behandel ons die funksienotasie, die wyse van skryf wanneer ons met funksies werk. In graad 8 en 9 het ons gesien dat ons invoere binne in 'n masjienkie insit en dan kry ons uitvoere uit. Ons het 'n spinnekoppie of vloeidiagramme genoem. Aan hierdie kant het ons insetwaardes gehad, in ons masjienkie ingesit, dan daar binnen gestaan, plus 2 maal 3, wat ook al ons moet doen, en ons het die uitsetwaarde aan die ene kant uitgekry. Hierdie is precies waar ons begin met funksies ook. Funksies gaan oor patrone, oor hoe ons die inset en die uitsetwaardes van 'n sekere formule sien. Wanneer ons bijvoorbeeld 'n insetwaarde maal 2 plus met 3, het is agtergekom, maar wanneer ons aanhoudend dieselfde doen en dieselfde patroon doen, dan kry ons ook dieselfde prentjies. So dit het gesê dat wanneer ons byvoorbeeld die invoerwaarde kwadreer en ons kry 'n uitvoerwaarde, wanneer ons hierdie op 'n x en 'n y kan gaan plot op 'n koördinaatvlak waar ons insetwaardes die x is en ons uitsetwaardes die y is, dan is een spesifieke prentjie begin sien vorm. En elke keer wanneer ons dieselfde type van masjienkie in die binnenkant het, kry ons dieselfde type grafiek. So, voor ons by die grafieke kom, kom ons kyk net eers na hierdie goed. Die verband tussen hierdie twee, die x en die y. Wanneer ons byvoorbeeld daar die paar koördinate daarbo sien, minus 2, 4, minus 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4, dan weet ons dit kan op 'n tabel geskets word, of op 'n tabel gewys word, waar ons sê die invoerwaarde was minus 2, dit is 'n uitvoerwaarde van 4 gekry. To ons 'n minus 1 gehad het, is dit 'n 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4. En dan kan ons hierdie as koördinate gaan skryf het. En is van hierdie koördinate dan nou af, wat ons die sketse kan gaan teken. Wat belangrik vir ons is in graad 10, is om te besef dat hierdie insetwaardes, wat ook die x-waardes is, eindelijk een speciale naam het, en ons noem dit die definisie versameling. So die versameling van al ons x-waardes of al ons insetwaardes, noem ons die definisie versameling. Die uitsetwaardes, kom ons kyk net eers, daar is die insetwaardes allemaal, dit is die x-waardes, die dit wat ons binnen in die masjienkie ingevoer het. Die uitsetwaardes word genoem die waardeversameling. So twee spesiale nuwe woorde wat ons leer nou, 'n definisieversameling en 'n waardeversameling. Die waardeversameling is dan die uitsetwaardes, dit wat ons uitgekry het nadat ons 'n spesifieke iets met daardie insetwaarde gedoen het. So ons uitsetwaardes is die y-waardes, die 4, 1, 0, 1 en 4, en dit is ons waardeversameling. So hierdie twee woorde gaan ons gereeld gebruik. 'N ander belangrike ding wat ons moet weet, is hoe om te skryf wanneer ons met funksies werk. En ons baie spesifieke skryfmetode is die funksienotasie, waar ons met 'n fx-notasie begin skryf, waar die x ons inset voorstel en fx die funksie of dan die uitsetwaarde voorstel. So dit is die y-waarde waarin ons gewoond is. Kom ons kyk byvoorbeeld na hierdie. Gegee is fx gelyk aan x kwadraat plus 1. Beteken fx, die funksie, die uitset, gaan ons kry deur x kwadraat plus 1 te gebruik. Dis ons masjienkie of dit is ons funksie waarmee ons werk. Bepaal die waardes dan van f minus 1. So, wat hy sê is, minus 1 het ons x-waarde geword. En hy sê, bepaal nou die uitsetwaarde, die f, die uitsetwaarde, wanneer daar 'n minus 1 ingesit word. So, eintlik al wat gebeur het, is die minus 1 het in die plek van ons x gaan staan. En daarom is dit ons insetwaarde, wat ons dan binne in ons formule invoer,
En as ek minus 1 kwadreer plus 1 is dit 2. En daarom kyk jy die mooie manier om het te skryf, wanneer die x minus 1 is, die inset, dan gaan ons uitset 'n 2 wees. En binnen in een sinnetjie kry ons die inset en die uitset by mekaar. En ons koördinaat dan x waarde minus 1, y waarde 2. Hier is nog een voorbeeld. Gegee fx gelijk aan 2x min 3, bepaal nou die waardes van f van 3. Die funksie in die plek 3. So my inset, my x waarde het 3 geword, en dan doen ek het ook aan die rechterkant van die is gelijk aan. My x waarde word 3. 2 mal 3 is 6, minus 3 is 3, daarom fx is f van 3 is dan gelijk aan 3. Die f van minus 3, nou is my x in minus 3, sal wees minus 9. Die f van minus 3 op 2, nou vervang ek my x met minus 3 op 2, en dit is minus 6. Hierdie is dalk 'n bietjie 'n belangriker voorbeeld. Wanneer gx gegee word, het man net 'n nuwe naam gekry, kyk jy praat ons van die f, en een keer die g, vooral wanneer ons twee skets op een grafiek het, dan gee ons vir elkeen sy eie naam, so hier is nou 'n gx, en hy is gelijk aan 1 minus 2x. So sy formule 1 minus 2x, en hy vraag bepaal die waardes van 2 keer gx. En het is belangrijk dat ons hierdie raak sien, het sê 2 keer die gx. Gx is vir ons gegee daar as 1 minus 2x, beteken hy sê dus 2 keer daar die waarde. En dan maal ek my 2 in, en ek kry 2 minus 4x. So sien, is nie die x wat vervang is nie, dit is 2 keer die uitset. So die hele antwoord, die masjienkie, is gemaal met 2, die hele funksie. Vergelyk dit met hierdie ene, wat sê die g van 2x. Hierdie keer is dit die x, die insetwaarde, wat gemaal is met 2. So in die plek van x, gaan ek skryf 2x. Dan kyk binnen in die haakie, vervang ek die x met 'n 2x, daarom in my funksie vervang ek die x met 'n 2x. Dit geef ons 1 minus 4x. Vergelyk dit met hierdie enetjie, wat sê gx, met ander woorde die funksie, tel dan 2 by. Die hele gx, net soos wat hy was, tel 2 by. So 1 minus 2x plus 2 aan die einde, so wees 3 minus 2x. Vergelyk dit met die laaste ene wat sê g van x plus 2. Kyk weer, is die g, die uitsetwaarde van 'n inset van x plus 2. So in die plek van x skryf ek nou 'n x plus 2, maal my hakkie in, en ek kry minus 2x minus 3. Het belangrijk is om te sien dat by nummer A het ons gesê 2 keer die funksie. En by nummer C het ons gesê die funksie plus 2. So die funksie self het nie verander nie. Hy het gemaal met 2 en hy het geplus met 2. Maar in nummer B en nummer D het ons insetwaardes verander. Nou het ek 'n g van 2x en die g van x plus 2 uitgewerk. Hierdie notasie is vir ons belangrik en ek sal soveel as moontlik in my video's dit probeer gebruik. Onthou, 'n nuwe skryfwyse het maar net oefening nodig. Gebruik dit aanhoudend en raak gewoond aan. Dankie dat jy na Brainy Maths kyk. Tot ziens.